einde van laas jaar het die Here begin vra, Here, waaroor gaan 2019? En dit mag miskien logies klink, maar dit is meer as dit. Ek het ervaar die Here sê 2019 gaan oor Jesus. Jesus, sê Jesus jaar. En hierdie jaar wil ons die absolute klem op Jesus plaas. Ons sê dan ook in ons visie, wees loof, ons verheerlik God. Ons volg Jesus en ons maak disippels. So ons wil graag, disippels van wie? Disippels van Jesus. So dis my droom, dat elkeen van ons in hierdie jaar wil sê, dat ek is 'n volgeling van Jesus. Ek is 'n disipelmaker, ek vertel ander van Jesus, ek leef in Jesus. Maar ons wil graag in hierdie jaar wat voor lê, die Jesus, wat ons aanbid, bekend maak. Want dis ons lewensroeping, is dit om Jesus bekend. Jesus, alles. So 2019, ons kan evalueer aan die einde van die jaar. En wat 'n mate het ons gedoen wat die Here sê? Dis hy Jesus jaar. Amen. Amen. Ek wil hê soos julle daar sit, wil julle nie net na mekaar toe draai of op jou eie. En net vir die Heilige Gees vra om vanmôre die woord aan ons te kom bevestig en met ons te deel. Want dis hy met ons gaan praat. Sal julle vir vra? Dit kom nou al 'n lang tyd dat die Here maar 'n woord op Marinda se hart gelê het, wat was so 'n skrikkelike belangrike woord. Sy het eers vir my net gesê die Here het daar begin praat oor 'n ding en toe my meer daarvan begin vertel. En aan die einde van laas jaar was dit reg dringend op haar hart. Ek het oor die jare geleer as die Here my vrou iets wil sê, moet ek ook luister. Maar in die vakansie, ons was daar by Nature Valley en dit was net eerlik. En as julle van ons nie herken nie, ons het almal behalwe Marinda, het gister vir 'n waarsny gegaan. En ons lyk pragtig, nee. Maar in die vakansie het die Here so sterk met my begin praat met die woord. Want die Here praat nie net deur my nie, die Here praat deur ons almal. Ek dink die seisoen in die kerk van Jesus moet nou oorgaan, dat mense dit kerk nou by die mens. Dit gaan oor ons, dit gaan oor die liggaam van Christus. En ons moet saam die woord van die Here hoor. Een van die redes hoekom ons hier is, en ek het die Here net op my hart gelê, dat daai woord van Marinda moet die gemeente hoor. So ek wil Marinda vra, om die jaar van ons te begin, en daai woord wat die Here op jou hart gelê het, met ons te deel. Baie dankie dat jy bereid was daarvoor. Sy ken die woord al so lank al, maar gister mag ek omtrent nie eers in die slaapkamer gekom het nie. As ek al kom, het sy sê my nou dadelijk uitgaan. So sy het gister omtrent die hele dag in die slaapkamer deurgebring met die woord. Tot laat gestaan het ek wel gesê, nou is dit daar my tyd dat ons moet geslaap op. Maar baie dankie, ek was net bid vir jou. Here, baie dankie dat U vir ons die liggaam bedien met U woord. En dankie Here dat U nou nie kies dat dit net deur my kom nie. Maar dankie Here dat U deur ons almal praat. Here, U het selfs in die woord met donkies gepraat. Ons het al in die geskiedenis van die wêreld gesien hoe U deur ongelowiges kan praat. Maar ek is so bevoorreg dat U vir my 'n maat gegee het wat U so lief het. En dankie dat U ook deur haar van ons vanmôre 'n woord wil bring. Dankie Here dat sy bo alles so lief is. En ek bid Here dat U Marinda sal seën. En dat U alles op wegneem en dat ons net U sal hoor. So Here, ons is ontvanklik vir U woord en ons sê dankie. In Jesus se naam. Amen. Baie dankie. Ek is baie bevoorreg om vir julle hierdie woord te bring. En dit is baie maklik. Julle gaan dit almal onthou. Want dit is amper net een sin. Ek wil net graag oor al my plekke wat ek net oopmaak. Ja. Ek het vanoggend hier ingestap en gedink aan 'n parel. Baie lank was parels 'n geweldig skaars, totdat mense ontdek het dat jy kan nou 'n korreltjie in 'n oester sit en dan maak jy nou parels. Maar parels is
Julle kan almal onthou, die wat dalk in my era groot geword het, ons het gesing, die Jesus se kroon, as hy weerkom, is soos parels in die kroon. Maar vanoggend bid ek, dat jy hierdie parel sal saam met jou dra, deur hierdie jaar, en dat jy sal besef, dis 'n parel, wat jou moet, dit gaan 'n maatstaf wees vir jou deur hierdie jaar. So die woord wat ek vir julle gee, is 'n baie eenvoudige woord. Wysheid begin met die dien van die Here. Almal wat dit doen, het ware insig. Dit staan in Psalm 110 vers 11. In Spreuke 9 vers 10 staan daar: Wysheid begin met die dien van die Here. Wie die Heilige ken, is werklik insig. Dink julle sal dit kan onthou? Dis parel. Ek dink nie daai tiener is hier was vanoggend 'n nuwe tiener hier. En sy het hier gesit hier in die ingangsportaal en toe ek die woord met haar deel, toe is sy verskriklik aangeraak. Jy kon sien dit het haar diep in haar hart ingegaan. Want die woord van die Here kom nooit weer terug nie. Dis die parel wat ek vir julle gee. Heilige Gees, hierdie is seker eenvoudige woorde. En dan dink ons, nou wat is die ontknoop dan hiervan? Wysheid begin met die dien van die Here. Wie dit doen, het ware insig. Wysheid begin met die dien van die Here, 'n werkwoord. Wie dit doen, het ware insig. Here, Heilige Gees, ons nooi U hier in. En ons nooi U en ons vra U dat U ons gedagte wêreld sal infiltreer. En dat hierdie woord, hierdie parel vir hierdie jaar, vir 2019, vir ons 'n maatstaf sal wees. Dankie Here, ek eer U daarvoor. Amen. Wat vir my so koslik is, as 'n kind vir my, of iemand, ek sê altyd vir mense waar hulle in die wêreld is, stuur vir my asseblief 'n location pin. Want dit is dan vir my so wonderlik, as jy dit op WhatsApp opmaak, dan is dit soos 'n groot teleskoop wat so kom, dan gaan die blokkies hang af nou, hoe stadig is jou internet. Dan was my internet so baie stadig, dit was so geleidelik ook. Eers in blokke en so aan. Maar dan wip, pom, en as jy dit op satelliet sit, dan sien ek, hier staan die persoon, langs 'n dammetjie, of langs 'n gebouetjie, of in 'n parkie, of in 'n straat. Dit is vir my wonderlik. So vanoggend is my gebed dat hierdie woord na jou toe sal gaan. Nie na die een hier langs jou, of jou vrou, of jou man nie, of na die babietjie toe nie. Jackie, ons is so ontsettend bly. Ek kan met julle hier 'n aanhangseltjie vir baie jare bid ek baie spesifiek vir Jackie en François vir 'n baba. En op die 31ste Oktober, Desember stap ek so, en Lindy wat swanger is, stap voor my en sy stap so swaar en ek sê, ag Here, sal U vir Jackie bederf in hierdie jaar met 'n baba. En julle, ek kom terug by die kamp en ek kry 'n telefoonoproep uit die middel van nêrens van Jackie wat sê, ons is swanger met 'n baba. So ons versigtig. Nou dit is my gebed, dat jy hierdie woord na jou toe gaan vat.
Wysheid begin met die dien van die Here. Wie dit doen, het ware insig. Elke jaar, al vir 'n geruime paar jaar, en ek kan sê dis vir 3 jaar, het ek hierdie woord, veral in die begin van die jaar. En nuwe, dis ons nou 'n nuwe seisoen. Mens gaan met Kersfees en jy het vakansie en jy het al die afsluitingspartytjies en dan alles, dan start jy weer met op na die 1 Januarie, dan gaan ons weer. Ek het al gewonder baie daaroor, ek seker julle het ook al gewonder daaroor. Maar dit is goed om 'n nuwe seisoen te hê. Dit is soos die blare wat afval wat kompos word, sodat dit kan rus en die bloeisels weer kan kom vir die lente. Maar vir hierdie jaar is my woord aan jou, dat jy in hierdie jaar jouself sal meet aan hierdie woord. Wysheid vir my, Marinda, begin by die dien van die Here. Wie dit het ware insig. Ek was 'n fotograaf nog in die tyd wat jy met film afgeneem het. Jy kry mos daai spoelietjies en dit mag tog net die lig kry en dan het jy jou kamera onder die donker sak en jy rol hom en jy het hom in en alles. So nou is dit baie maklik. Jy druk net die knoppie en dan jy 1000 en hoeveel foto's van dieselfde onderwerp, wat eintlik so tragies is. Want as jy net daai hoeveelheid filmpies gehad het ek altyd gebid daaroor, want ek het nie genoeg geld om baie rolle film te gekoop het nie. So dan het ek gebid dat elke foto spesiaal sal wees, want daar was 'n tyd wat ek graag ook aan fotokompetisies deelgeneem het en dan is dit so lekker om te kan 'n prys wen met 'n foto. Maar weet julle, dis waar die gedagte by my gebore is. Hierdie jaar het 52 rampies, 52 Sondag. En dit is vir my altyd aangrypend, hoe ons wat God ken, kan omgaan met hierdie dag. Nou as ek vir elkeen van julle 'n rampie sou gee, 'n film, wat 'n spoelietjie het, en daar's 52, en jy hang hom op teen jou yskas. En jy word volgende Sondag-oggend wakker, en jy dink, my toonpyn, nee wat, vandag bly ek in die bed. Of nee, dit is 'n heerlike dag vir piknik. Ons gaan piknik hou. Nee, dit is 'n heerlike. Hoekom deel ek hierdie gedagte? Want wysheid begin met die dien van die Here. Stel jy God eerste in jou lewe. As jy 'n besluit neem oor jou finansies. Ek onthou so baie goed, Gerhard het 'n man gekry, hy's nog 'n jong predikantjie, en dan het jy nie altyd die woorde as jy nou gaan huisbesoek doen nie. Hy het altyd met stories gekom wat terug huis toe gekom, dan hang ek aan sy lippe. Julle weet, dat daar was al mense, verskeie lidmate wat al geskiet het op hom, wat hy moes gekoes het, wat hom al doodgeskiet het. Ons het baie stories. Maar een is dit so, wat die ou sê, not 'n tikkie sal ek iets gee vir die Here, want alles behoort aan my. Alles behoort aan my. Ek weet nie mooi presies hoe die storie uitgerol het nie. Hy sê, maar miskien, laat ek my beursie oopmaak, maak sy beursie oop en die note so af, en dink, kom ek kyk, wat sal ek vir God gee? Ja, miskien 10 rand. En Gerhard gryp sy beursie met sy hand uit. Nou sit hy met die beursie in sy hand, en hierdie ou sê, dit is nie joune nie. Gerhard sê, kom ek kyk, wat gaan ek jou teruggee? En so baie keer gaan ons so in die lewe met goeders aan. Want wysheid begin met die dien van die Here. Maar ons dink, ons slaan die kam. Maar ons maak 'n reuse fout.
want dit is God, but God. It's only God. En in sy genade gee hy vir ons kans, 'n geleentheid om deel van hom te wees. Maar ons sê, nee, ek gaan my kind die beste opvoeding gee, en ek gaan alles daarin sit. Maar wysheid begin met die dien van die Here. Nou vra jy jouself, hierdie is nou net 'n paar losgedagtes, en nou gaan ek met die woord afeindig. Mens dink, ons is in verkiesingsjaar. Ek kan deur hierdie politieke man se agenda net absoluut sien. Jy weet net wat het hierdie week in Swaziland gebeur. En jy weet wat, en ons almal het emosies daaroor. En dan sien jy, maar hier is nou weer 'n nuwe party gestig. En ons almal het emosies daaroor. Maar vra jy jouself, as ons nou daai WhatsApp location neem, wat as ek voor God staan, wat maak ek met my emosies? Wat maak ek met my lewe? Wat maak ek met my keuses oor my vrye tyd? Wat maak ek met my verhoudings met familie? Wat maak ek met die gevoelens van wrevel wat ek in my hart dra teenoor my suster? Daai kind wat my so irriteer, vir wie ek kwaad is, en wat ek nie in my huis wil hê nie. Wat maak ek met so 'n mens? Ek gaan hom nie vergewe nie. Maar nou stop ek weer. Wysheid begin by die dien van die Here. Dit gaan glad nie oor jou. Weet julle dit? Dit gaan nie oor hoe jy voel. As jy vandag hier so sit met 'n wraak, of 'n kwaad, of 'n onvergenoegdheid, of ek hou nie van daai mense, ek hou nie van daai groep mense nie. Dis nie wat die Here vir jou sê, hoe ver gaan ek afbuk om jou tegemoet te kom nie. Dit werk andersom. Wysheid begin met die dien van die Here. Net soos julle ouerskapskursus. Jy vra nie, wat gaan werk en wat is 'n lekker triek nie. Jy vra, Here, wat is U wil vir my lewe? En ons leef in 'n tyd wat dit ons elkeen uitdaag. Ons elkeen se grense word daagliks geskuif daardeur. So ek sluit af met 'n storie. Hierdie storie speel af. Jesus het sopas vir Lazarus, net 'n paar dae gelede het hy hom uit die dood uit die dood uit opgewek. Nou kan julle nou dink, as hy nou een van ons is, wat nou hier nou al 'n paar dae dood is, en wat al 'n reukie het, en dan gaan almal kom kyk na hierdie Lazarus. Maar Jesus gaan toe na Betanië, en hy gaan sit daar om die tafel, en Martha, oudergrootste, maak kos, en hy eet, en Maria kom daar met 'n vlies, vreeslike duur olie, nardesolie, en sy sê, kom ek vryf die voete in. Jongen, dis een van sy disippels wat sommer so ongeërg is. Dink jy, dis raar, dit is nou geldbos. So, dis die storie, dis die agtergrond. Maar daar is toch al hoe meer mense wat belangstel om hierdie Lazarus te kom kyk, want actually, sien, dis glo, is ek nie wil nie. Jy wil dit wel sien, ek wil dit sien, ek nou gehoor hierdie ou het opgestaan, dat ek wil dit sien. Maar intussen tyd, gebeur hierdie hele storie in een bevolkingsgroep, onder die Jode. En daar is 'n hele klomp Jode wat al hoe meer aangetrokke voel tot die woord van Christus. Al hoe meer aangetrokke voel tot dit wat Christus vertel. Dit is soos 'n by wat na 'n blom toe gaan wat baie nektar op het. En
Die priesterhoofde sê, nee, ons moet 'n stokkie voorsteek. Nee, julle, dit moet nou einde kry. Ons gaan nou so hierdie doen. Ons moet hierdie Lazarus gaan doodmaak, want kyk net hoe kom alle mense, dit moet nie gedood word nie. So, die priesterhoofde besluit toe ook sommer om vir Lazarus dood te maak. Hulle nie net vir Jesus doodmaak nie, hulle gaan so vir Lazarus doodmaak. So, dis die agtergrond waar hierdie storie afspeel. En wat interessant is, Jesus, dit is nou net 'n paar dae voor die groot Paasfees, en hy is nou op pad Jerusalem toe. En oral, dis asof, dit is soos 'n groot gewaarwording onder 'n bevolkingsgroep. Hier is iets aan die gebeur, en dit begin momentum kry. En die mense begin vir mekaar dit te sê. En daar is hierdie een groep wat hom wil stop. Hulle wil nie die woord uitbring. Hulle wil nie die woord uitbring. Wil nie hê dat dit kan nie waar wees nie. Dit is nie die Messias nie. Ons preek en ons praat en ons bid al vir jare, maar dit moet nie hy wees nie. Nie hy nie. Hy moet net so lyk. Hoor jy? Julle? So kom Jesus. En dit is die atmosfeer waar hierdie storie in afspeel. Maar skielik, hier uit die bloute, hier pop 'n klomp Grieke op. Die Grieke kom na Filippus en sê, ag, verskoon my, ons wil ook vreeslik graag vir hierdie Jesus ontmoet. Hoe is die Filippus? Jy weet, hy is nou nogal verbaas, want obviously, dis ons nou Jode, en dit is nou hier onder hulle. En Filippus gaan na Andreas toe, hy sê, hoor die Andreas, hier is nou 'n klomp Grieke, en hulle vra om vir Jesus, hy wil ook hom ontmoet. Dink jy dit sal okay wees as ons hom vra? Andreas sê, wel, ons gaan vra vir Jesus. Maar daar gebeur toe 'n baie interessante reaksie. Ek dink ek gaan julle nou almal uitbou. Jesus se reaksie oor hierdie Grieke. So, ek gaan dit vir julle in Engels lees, dat julle kop nou sommer kan 'n nuwe blaai omslaan. So Philip went to find Andrew, and then they both went to Jesus. He replied to them. So Jesus kyk toe op, en dit is sy antwoord. Hy sê, now is the time for the Son of Man to be glorified. Let me make this clear. Daardie Grieke was vir Jesus die teken. Dit was die teken, 'n ander volk het gekom en hom vra. En Jesus sê toe, now it's the time for the Son of Man to be glorified. En toe vertel Jesus hierdie gelykenis. En ek wil hê dit op jou lewe toepas, want dit is hoekom Jesus dit vertel. A single grain of wheat will never be more than a single grain of wheat unless it drops into the ground and dies. Because then it sprouts and produces a great harvest of wheat, all because of one grain died. The person who loves his life and pampers himself will miss true life. But the one who detaches his life from this world and abandons himself to me will find true life and enjoy it forever. If you want to be my disciple, follow me, and you will go where I am going. And if you truly follow me as my disciple, the Father will
will shower His favor upon your life. Ja, to say, even though I am torn within and my soul is in turmoil, I will not ask the Father to rescue me from this hour of trial, for I have come to fulfill my purpose, to offer myself to God. So, Father, bring glory to your name. Then, there was a sudden boom, daar was 'n weerslag in die lug. Party het gesê, dis die donder weer, dis die donder weer. Ander het gesê, nee, dis 'n engel wat gepraat het. Almal het gehoor, iets het gebeur. Iets het tasbaar gebeur, toe Christus daardie gelykenis vertel. Toe sê Jesus, the voice you heard was not for my benefit, but for yours, to help you believe. From this moment on, everything in this world is about to change. For the ruler of the dark world will be overthrown. And I will do this when I am lifted up off the ground, and when I draw the hearts of people to gather them to me. He said this to indicate that he would die by being lifted up on the cross. Sure. Jesus sê Jesus, julle het hierdie stem gehoor, nie vir my nie, maar vir julle, sodat julle kan glo. Vandag sê die Here, wysheid begin by die dien van die Here. Nie vir die persoon langs jou nie, maar vir jou. Wysheid begin by die dien van die Here. En nie meer sluit ek af. People from the crowd spoke up and said, die? How will he die? He cannot die. He's the Messiah. No. Die boek sê hy gaan vir altyd leef. He cannot die. No. That's wrong. No. He cannot pass. This can't be done. No. The Word of God says that the Anointed One will live with us forever. But you just said that the Son of Man must be lifted up from the earth. And who is the Son of Man anyway? Die mens is verward. Daar's 'n verwarring. And then Jesus replied, you will have the light shining with you for only a little while longer. While you still have me, walk in the light, so that the darkness doesn't overtake you. For when you walk in the dark, you have no idea where you're going. So believe and cling to the light while I am with you, so that you will become children of light. En ek sluit daarmee af. Terwyl jy die kans het om jou saak met God reg te maak, en daarby sluit ek nie in, toe ek 16 jaar of 13 jaar was, het ek vir die Here gesê, ek wil aan U behoort. Geloof is so kosbaar, dat as jy nie daaraan vashou nie, dan kan jy dit verloor. Jy kan dit verloor.
Dis vir my tragies, ons is al baie jare in die bediening. En dis vir my tragies om te besef hoe ons lik raak, net so speelkaarte met God omgaan. God in sy genade buig neer om jou op te tel. Sy genade is oneindig. Hy is regverdig. Hy is die God van liefde. Maar wysheid is om jou saak met God reg te maak. En as jy 'n harde hart het oor jare, 'n harde hart kom baie keer nie oor wat gebeur nie, maar iets wat uit onreg aan jou gedoen is. As jy vandag so 'n harde hart het, wil ek vir jou sê, wysheid begin by die dien van die Here. Dan moet jy dit gaan neerlê by hom. Jy moet vir genade vra. Wysheid begin by die dien van die Here. Wie dit doen, sal beloon word. Here Jesus, U was vir so 'n kort tydjie in die vorm van 'n mens op hierdie aarde om vir blinde mense te kom wys en leer wie U is. Here, ons het U woord, toe U opgevaar het na die hemel, het U Gees van Jesus, het U Gees hier by ons agtergebly. En Here, dit is so 'n genade om te weet dat ek kan U Gees vra om binne in my te woon, om my hart te verlig, ook dit wat nie reg is tussen my en U nie. En ek wil vir U vra, Heilige Gees, kom en verlig elkeen van ons. Nie die man langs my nie, maar vir my. Verlig my, dat ek kan sien wat in my lewe gaan maak dat ek gaan struikel en nie U heerlikheid sien. Kom, Heilige Gees, kom. En sal U vir ons help dat hierdie parel wat ons ontvang, om te weet wie U is, die Heilige, die Almagtige, die een wat die sterre met sy vingerpunte op in 'n plek in die hemel sit, dat ons hierdie parel sal koester en nie luk raak met U dinge omgaan nie. Dankie, Here. Here, ek en Gerhard, U weet dat ons hierdie geloofsgemeenskap aan U toewy. En dit is vir ons so belangrik, Here. Ons pleit vir elke kind en elke volwassene en elke gebrokene. Ons pleit vir hulle lewens. En ons vra, Heilige Gees, dat U elkeen van ons sal verlig, en dat ons hierdie parel van U sal koester in ons hart, ook in 2019. Want wysheid begin met die dien van die Here. Amen. Amen. Wat 'n voorreg om die Here te kan dien. Dit is so algeraak, die gedeelte wat Marinda ons vertel het, is Johannes 12. Ek het nou huis toe gaan, Johannes 12 weer gaan lees. Maar Jesus het vir die mense gesê, ek gaan nog net 'n klein rukkie by julle wees, en hierdie rukkie lewe in my lig. Terwyl ek het hoor, het ek daaroor gedink, dat daar is vir baie van ons net 'n klein rukkie oor.
rukkie wat vir ons oor is, moet ons volheid in sy lig lewe. As ek haar woord, die Here se woord kan opsom en Spreuke en Johannes 12 in mekaar sit, dan sal ek sê, wysheid begin met 'n lewe saam met Jesus. In die jaar, ons is nie eers op baie, maar in die jaar wat voorlê, gaan ek waarskynlik 'n paar van julle begrawe. Of julle dalk vermoed. Dis die waarheid. Nie een van ons is presies seker wat in 2019 vir ons voorlê. Nie een jaar wat ek kan onthou, en ek het maar 'n kort in my geheue, ek vergeet goed en ver agter mens. Genadig. Maar nie een jaar het presies verloop soos wat ek dit verwag het. Die lewe het 'n geneigtheid om anders te verloop as wat ek en jy verwag. Maar die een ding wat vasbly, is die Here. En as ons aan hom vashou, as ons aan hom vashou, as ons die insig het, as ons die genade het om hom vas te hou, dan sal dit met ons goed gaan, al gaan dit ook swaar. Ek en Cassie praat gister daaroor, die een ding wat hy sê, wat hulle so groot behoefte het, is om meer te sien van genesing en van deurbraak. Want dieselfde asem wat hy dit sê, toe sê hy het nou, net die vorige dag met iemand anders geluister, toe besef hy, maar lyding kom ook op ons pad. Dis waar. Die Here kan ons seën deur die swaar, die Here kan ons seën deur die goed, die Here kan ons seën deur die wonderwerke. Maar wysheid begin met 'n pad saam met Jesus. Dankie. Ek sien die 52 rampies, nie net 52 sondae, maar 52 vierke in die jaar. Wat maak jy daarmee? Het my baie diep aangeraak. Marinda praat oor die lukraakheid waarmee ons besluit te doen. As ek my kinders vandag weer kan van vooraf groot maak, sal ek hulle minder klasse laat loop, minder klavier laat speel, minder die en daai laat doen. En ek sal net baie meer vir die Here vra, Here, hoe moet ek in my huis U doen? Wat wil U hê? Moet ek as 'n voorbeeld stel, as 'n voorbeeld leef? Iemand sê vir my nou die dag in die vakansie, sy kind gaan nooit meer kerk. En voor ek my kon kry, sê ek vir hom, jy het nooit vir hom 'n voorbeeld gestel. Jy kan nie nou 'n verwagting hê. Julle, as ons met die Here omgaan, soos wat ons maar met die Here omgaan, dan kan dit mos nie met ons goed gaan. En ek dink dit wat Marinda sê, ek het nie 'n wettiese woord gehoor. Ek het 'n woord van lewe gehoor. Hou vas aan Jesus. Hou vas aan Jesus met alles wat jy het. En waar jy jou piknik gaan nou jou piknik met Jesus. Maar kies ook waarom wanneer jy jou piknik hou. Vir die Here is die gemeenskap van gelowiges ook baie, baie belangrik. Moenie dit minag. Moenie Christus se liggaam minag. Moenie deur die jaar gaan sonder om deel te wees van 'n geloofsgroep nie. Moenie deur die jaar gaan sonder om seker te maak dat jy ergens in die week by medegelowiges uitkom saam met wie jy die Here kan dien. My lewe is baie besig. Ja, my lewe is baie besig. Ja, my lewe is baie besig. Maar jy het tyd vir alles wat jy wil tyd vir. Wysheid.